Goeiemorgen graduaals en welkom bij ons finale sessie waar ons hier die laatste paar goedjies van die graad 12 levenswetenskappe gaan beweeg. Ons het verlede, ons het 2 weke terug het ons bykie gekyk na die menselijke, die mensreaksie op die omgeving, so as daar van buiten af een stimulus is en een verandering in om ons omgeving plaasvind, hoe ons dan nou daarop reageer. Ons gaan die week gaan ons nou kyk na wat is daar beide interne en externe veranderinge plaasvind en hoe die mense liggaam dan nou daarop reageer. Jy benodig jou kwartaal 3 leder hersieningsboek van 2021 en dan benodig jy ook een papier en pen, so dis dan hierdie werkies gaan beweeg. So as ons kyk na die na interne verandering is wat plaas het in jou, in die lichaam, dan kan die stimulus beide van buiten af of van binnen af gebeur. So, dan is het baie keer jou endocrine stelsel wat dan sal optel dat daar is een verandering en jou endocrine stelsel sal dan die, die lichaam terugbring na sy normale posisie toe. Daar is een verskil tussen een endocrine klier en een exocrine klier. Nou, een endocrine klier skei sy sekresies af direct in die bloedstroom, sodat dit kan vervoer ook naar waar het gaan nodig wees. Waar een exocrine klier dit die afskeidings in bysies afskei, sodat dit naar buiten vrygestel kan raak. Nou, hierso is een voorbeeld, kan een voorbeeld wees soos een speekselklier, selfs jou selfs sweet, die sweetklier is ook een vorm van een exocrine klier. Die pankreas bijvoorbeeld is beide endocrine klier en een exocrine klier. So hy skei beide sy hormone af in die bloed, maar ook het, is daar die pankreabysies waar die hormone in kan afgeskei raak. Oké, okay, so as ek nou praat van sekresies, nou daar is verskil tussen sekresie en excresie of uitskeiding. Sekresie is as jy stowwe afskei wat nog benodig raak deur die liggaam. So bijvoorbeeld een hormoon word is een sekresie, want het word afgeskei vanaf een klier en die hormoon het nog een funksie in die lichaam. Maar bijvoorbeeld, om ontslae te raak van ureum uit die lichaam uit, dit is excresie, want ureum het nie meer doel in die lichaam nie, so ons moet ontslae raak daarvan. So jy kan nie bijvoorbeeld sê, dat die pituitêre klier skei uit FSH nie. Dit is die pituitêre klier skei af, of sekreteer die hormoon. Nou wat is hormoon? Want die hormone is die chemiese boodskappers wat in ons wat in ons lichaam vervoer word. En hulle het basis, hulle het altyd waar hulle word afgeskei vanaf 'n klier en dan het hulle teikenorgaan waarop hulle inwerk. En hulle teikenorgane is baie spesifiek. So die hormoon kan nie op enige plek inwerk en dan iets verrig nie. So, hulle het hulle spesifieke teikenorgaan wat hulle in gaan opwerk. En dan weet julle, alle hormone is proteïene en hulle word in baie klein hoeveelhede afgeskei en dan hulle het ook, hulle het 'n regulerende funksie. So hulle kan of stimulerend wees of inhiberend. So stimulerend is as hy 'n reaksie laat plaasvind. Inhiberend is hy as hy 'n reaksie stop. Nou, hierdie diagrammetjie moet jy ken. So hulle kan vir enige dat hierdie diagrammetjie, dit is al jou endokriene kliere wat jy in jou liggaam het en of wat ons in graad 12 dan nou doen met julle. So jy moet kan weet wat is die ligging van elkeen van hulle
Okay. En dan moet jy ook weet wat hulle afskei en waarop hulle inwerk ensovoort. Nou, die wat ons al reeds gedoen het van jaar, ons het al reeds gekyk na, na FSH, LH, prolactin, tijdens voorplanting. So, dit is FSH wat inwerk by die vrouwens op die ovariums of die eierstokke en dan die follicles wat stimuleer. En dan krijg je LH wat, wat die corpus luteum laat ontwikkel en laat ovulasie plaasvind. En dan krijg ik vir prolactin wat dan afgeskerel na die geboorte vir die vorming van melk by vrouwens. So hulle werk in, prolactin werk in op die jou melkkliere in die borste. Dan het ons ook gekyk na die testis. Okay, so die testis is in die mannelike voortplantingsstelsel en hy skei die testosteroon af. So hy basis is verantwoordelik vir die rypwording van spermselle en hy is ook verantwoordelik vir ons vir die seksuele, die sekundêre seksuele eienskappe. Dan kry jy by vrouwens, kry ons as ovariums of die eierstokke, ons het een aan elke kante. Nou daarso het ons skei hy estrogeen en progesteroon af. So estrogeen is verantwoordelik vir die sekundêre seksuele eienskap of geslagseienskappe by vroue, soos bijvoorbeeld die borste wat ontwikkel, die heupe wat verbreed ensovoorts. En dan is hy ook verantwoordelik vir die opbou van jou endometrium, sodat implanting kan plaasvind. Dan progesteroon, hy is verantwoordelik basis vir die instandhouding van jou endometrium. So hy maak seker dat daai wand dan in plek bly, sodat as daar 'n moontlikheid is van 'n swangerskap, dat die wand nie sal afbreek nie. So dit is wat ons al van jaar gedoen het. So, maar wat ons nou, 2 of 4 het ons al verlede jaar gedoen, in graad 11, was die, jou, die regulering van jou waterkonsentrasie in jou bloed, so die, die osmoregulering. Nou, ADH, kyk, die hypothalamus stel op dat daar is afname of toename in die in jy van water in jou bloed, en ADH word dan afgesluit van die hypothalamus af, en dit word in die pituitêre klier dan op die einde vrygestel. So, ons het hom graad afgedoen, dan het ons ook die adrenale kliere, of die bynier, wat hier so boop die niere sit, wat dan nou aldosteroon afskei, wat verantwoordelik is vir die regulering van jou soutkonsentrasie in jou bloed. So hy word afgeskei vanaf die byniere en dan werk hy in op die niere. So hy word afskei, sodat die niere of dan nou sout sal herabsorbeer of dan nou sout sal of dit sal nie sout verder sal herabsorbeer nie en dit sal die sout dan nou uitgeskei word. Dan het ons ook gekyk in graad 11 na die eilandjies van Langerhans of die pankreas. En dat is geleer van glucagon en insulien, van as jou bloedglucose en vlakke te laag gaan, word glucagon afgeskei waarin die glucogeen omskakel na glucose toe en dan jou bloedglucose vlakke dan nou weer sal verhoog. Insulien is wanneer, as jou bloedglucose vlakke te hoog is, dan word insulien afgeskei en hy laat die lewer, hulle werk in op die lewer, om dan die glucose om te skakel na glucogeen, sodat die bloedglucose vlakke dan sal verlaag. So dis nou net so vinnige oorsig van dit wat ons al reeds na gekyk het. So daar is nou 2 nuwes wat inkom. So ons het die tiroïed klier wat ons al gaan kyk. So hy sit hier so bo oor jou trachea.
sit hy so omgevou, soos amper soos 'n is lekker 'n striktas vir haar omsit. En hy is basies skei hy die hormoon tiroksine af. Maar nou die pituitêre klier of die hipofise klier skei eers 'n hormoon af wat inwerk op hierdie tiroïed klier en dan skei die tiroïed klier tiroksine af of hy of minder tiroksine word afgeskei. Nou tiroksine is het 'n metaboliese funksie in ons liggaam. Dan kry ons ook die die groeihormoon, dis 'n nuwe hormoon wat ons nog nie van gepraat het nie, wat ook van die pituitêre klier afgeskei raak wat dan nou groei sal laat plaasvind. En dan ook van die adrenale kliere of die bynierre is daar ook adrenalien, ons veg of vlug hormoon wat ons laat toelaat om sekere goed te doen wat ons nie normaalweg kan doen nie. Kijk, so ons gaan nou gaan net bietjie meer in diepte gekyk na elkeen van hulle. So onthou homeostase, baie belangrike definisie om te onthou. Die proses, so dit is die handhawe van 'n konstante interne omgewing in ons liggame. So homeostase gemaak gebruik van die negatiewe terugvoermeganisme wat basies is dat byvoorbeeld as een hormoon hoog is, dan sal die ander hormoon laag wees in sy afskeiding. En dit is alles om die balans te handhaaf in die menslike liggaam. Okay, so die negatiewe terugvoermeganisme van van TSH en tiroksien. So onthou, aan die onderkant van die brein is daar hierdie pituitêre klier of die hipofise en hy skei die hormoon TSH af. Nou TSH staan vir tiroksien, 'n tiroïed stimulerende hormoon. Nou as hy die TSH afskei, dan stimuleer dit die tiroïed klier. Nou, die tiroïed klier is so hy sit so hulle sê baie keer as dit wyspeel om die trachea, maar dit lyk amper vir my soos 'n striktasie wat hier rond wat om die trachea sit. So hy stimuleer dan nou die die tiroïed klier om die hormoon tiroksien af te skei. So as tiroksien afgeskei raak, dan verhoog dit die metaboliese tempo. Nou as daar nou baie tiroksien dan nou afgeskei raak, dan is daar 'n inhiberende effek op jou die hipofise wat dan veroorsaak dat hy dan minder TSH dan gaan afskei, wat beteken die tiroïed klier word dan nou minder gestimuleer en daar word dan minder tiroksien afgeskei, wat beteken dat dit gaan dan weer nou terug na normaal toe. So hierso kan jy nou sien, wanneer tiroksien vlakke in die bloed bo normaal skei, dan word die hipofise gestimuleer om minder TSH af te skei. Die lae TSH vlakke stimuleer die tiroïed klier. Die tiroïed klier skei minder tiroksien af en die tiroksien vlak neem af en keer terug na normaal toe. Wat is daar te min tiroksien in die liggaam is, dan word die hipofise gestimuleer om meer TSH af te skei en 'n hoë TSH vlakke stimuleer die tiroïed klier om meer tiroksien af te skei en die tiroksien vlakke neem toe en keer terug na normaal. Okay, so onthou maar net, as daar baie tiroksien is, dan beteken dit daar is daar's 'n negatiewe terugvoermeganisme wat terug gaan na die hipofise wat dan veroorsaak dat die hipofise minder gestimuleer gaan raak vir tiroksien of TSH af te skei, dis gaan hulle dan minder tiroksien af te skei. Maar sodra dat 'n min tiroksien in die liggaam is, dan gaan die hipofise meer gestimuleer raak om TSH af te skei. Dis dan die tiroïed klier meer stimuleer en dan weer tiroksien dan nou afskip.
dan die negatieve terugvoermechanisme van insuline en glycagon. So, jouw pancreas is, soos ek gesê het, beide endocrine en een exocrine klier. Hy, binnen in die pancreas krijg jy selletjies met die name van eilandjies van Langerhans en hulle bevat twee type cellen. Die alfa en die beta cellen. Nou kom ons sê, jy het so pas iets geëet en daar is nou baie glucose, so die voedsel wat jy geëet het, word nou afgebreek en ons baie glucose nou in jou bloed. Dan sal die pancreas, die eilandjies van Langerhans se beta cellen, die hormoon insuline afskei. Nou, insuline werk in op die lever, waar hy gaan veroorsaak dat die glucose wat in die bloed is, gaan omgeskakel raak na glycogeen, en dit gaan gestoor raak hierso in die lever. En dan sal die glucose vlakke in die bloed terugkeer na normaal toe. Nou, as jy vir 'n lang tyd nie geëet het nie, dan neem jou bloedglucose vlakke af. Weereens sal die pankreas, die eilandjies van Langerhans, se alfa-selle, die hormoon glycagon afskei, wat in sy werk op die lever, en die lever sal dan daar die glycogeen, wat hy gestoor het daarsel, omskakel na glycose toe, en jou glycose vlakke sal terug beweeg na normaal toe. Nou, as jou lichaam nie dit kan insuline glycagon en vooral die insuline nie kan hanteer nie, dan het jy die siekte met die naam van diabetes mellitus. Nou, diabetes mellitus is al twee types. Type 1 is die een basis wat jy mee gebore raak, wat beteken jou lichaam skei eenvoudig net nie genoeg insuline af nie, en in baie min gevalle kan het selfs wees dat die persoon glad nie insuline afskei. Dus is al geen manier hoe jou glucose vlakke in jou bloed gehandhaaf kan raak nie, want jou glucose gaan nooit opgeneem raak en in die lever geberg raak nie, as glycogeen nie. So, hierdie type 1 is die mense wat gewoonlik hulle self met inspuit met insuline, want hulle liggaam maak net eenvoudig nie hierdie hormoon nie. Type 2 is die mense wat as gevolg van leefstyl, die lever reageer net eenvoudig nie meer op die insuline wat wel afgeskei raak nie. Dus word die glucose nie omgeskakel na glycogeen toe nie en bly die bloedglucose vlakke kronies hoog. Dus gewoonlik word hierdie mense nie behandel met medikasie en met 'n gesonde leefstyl. Hulle het 'n bietjie gesonder eet en oefeninge doen, dan kan het teruggaan na normaal toe. Maar jy kry ook mense wat dan nou later aan het omskakel na type 1 toe, waar hulle liggaam net nie meer genoeg insuline afskei nie. En dan moet hulle self weer begin inspuit. Dan die negatieve terugvoer van koolstofdioksied. So, in graad 11 het julle gedoen die gaswisseling. Nou, as koolstofdioksied in koolstofdioksied in jou bloed boke normaal gaan, dan is daar geen reseptore in jou aorta en in jou nekarteries wat dan dit optel. Hulle stuur dan 'n senuweeimpuls na jou medulla oblongata. Onthou, jou medulla oblongata beheer jou onwilligkeurige reaksies, byvoorbeeld die hart en jou asemhalingsstelsel. Dan sal die medulla oblongata senuweeimpulse stuur na 4 verskillende plekke toe. Hy sal stuur na die diafragma en jou tussenribspiere, na jou hart en ook na die arteries toe.
Nou, basis wat hy gaan doen, omdat die koolstof dioxide vlakke bo normaal is, gaan hy basis nou sê, maar luister hierso, julle moet nou vinniger werk om die koolstof dioxide konsentrasie terug te bring na normaal toe. Dus gaan hy na die diafragma te stuur, sodat hy vinniger kan saamtrek en ontspan, sodat jou asemhalingstempo te sal verhoog, die tempo en natuurlijk die diepte sal verhoog, en dan vinniger die koolstofdioxide ryke bloed uitgeasem raak en vinniger die suurstofryke bloed wat daar sal inkom in die liggaam in. Die tussenverspiere presies dieselfde. Hulle gaan ook iets vinniger saamtrek en ontspan om by te dra tot die ventilasie van die longe. Dan sal dit ook stuur naar die hart toe en die hart sal gestimuleer word net om vinniger te klop. Zodat hy vinniger die bloed in die lichaam sal vervoer en diezelfde ook naar jou arteries toe. Zodat jou arteries ook vinniger saamtrek en ontspan om die bloed so vinnig as moontlik naar die lichaam toe te pomp. Nou, as al hierdie, as die asemhalingstempo en die vervoer van bloed in die lichaam verhoog word, dan sal die koolstofdioksiedkonsentrasie verlaag in die lichaam. Wat betekent dus dat die chemoreceptoren sal in jou aorta en die nekarteries sal dit dan weer optel en hulle sal dan weer een impuls stuur naar die medulla oblongata toe en die medulla oblongata sal weer een parasympathische senuwe stuur naar die vier gedeeltes toe om hulle acties te verlaag. Ok, so jou negatieve terugvoer van water of osmoregulering. Nou, dit is nou waar die hypothalamus en ook die hypofise nou inkom. So die, as daar minder water is of meer water in jou lichaam, dan tel die hypothalamus het op of die hypothalamus word gestimuleerd. En hy sal dan impuls stuur naar die hypofise om dan nou of meer area af te skei of minder area af te skei. Nou kom ons sê, dit is een baie koue dag. So op koue dag sweet ons minder. So ons verloor minder sweet deur, minder water deur ons vel, waar op een warm dag verloor ons baie meer water deur ons vel, dus is ons watervlakke baie laag in ons lichaam op een warm dag. Bijvoorbeeld, ek weet of julle daar ooit opgetel het, maar in die winter gaan jy baie meer gereeld badkamer toe, as wat jy in die somer gaan, want in die somer verloor jy lichaam baie van die water deur jou vel. Nou, as daar te veel water is, so op, te veel water kan wees soos 'n koue dag, dit is baie keer wat hulle sal gebruik, is koue dag, so die hypothalamus word gestimuleer, wat dan 'n impuls hier aan die hypofise, om dan nou meer ADH af te skei, om minder van die hormoon ADH af te skei, en dis is nog minder ADH werk in, op die nierbuisies, en op die op die distale kronkelbuis en op die versamelbuis. En dan sal, as al minder van die ADH afgeskuif word, sal daar die buisies nie meer deurlaatbaar wees nie, wat beteken dat die water bly agter in die nierbuisies. So dis gaan uitgeskei raak as urine. So die water beweeg jy uit in die nierbuisies, dit bly in die nierbuisies en dis beweeg op die einde uit as urine. So op 'n koue dag en jy het baie water in jou liggaam, sal jy baie meer urine vrystel. Waar byvoorbeeld op 'n warm dag of op dae wat jy baie aktief is, sal die hypothalamus gestimuleer word en dan sal hy impuls gestuur op na die hypofise en dan sal hy die, die afskeiding van ADH verhoog. Nou, die ADH werk in dan op die versamelbuisie en op die
dis tale kronkelbuis, en die buisies raak nou deur laadbaar van water. Dis is dit soof die laaste punt wat hy, wat die die liggaam kan seker maak dat die water wat binnen die filtraat gevind raak, is het nog nodig vir die liggaam of is het nie nodig nie. So as het nie, as het nodig is nog in die liggaam, raak hy basis pas uit deurlaatbaar en hulle die water beweeg terug in die medulla in, waar daar dan hierdie peritubulaire kapillaris is wat die water dan sal opneem en dit sal vervoer op terug, terug naar jou hart toe, zodat jou liggaam van die water dan ook kan gebruik. So dis op een warm dag, het jy baie minder urine om af te skei as normaal. Dan sout. Soutvlakke word beheer deur die hormoon aldosteroon. Nou, aldosteroon word afgeskei van jou bydiere of jou adrenale kliere. Nou, in jou nefron, in die voorkant by die Malpighi-liggaampie, is daar twee bloedvate, is daar bloedvat wat in die Malpighi-liggaampie in beweeg of in die glomerulus in beweeg, en daar is 'n bloedvat wat dan uit beweeg. So die wyer een is die afferente atriool, en die nou een is die efferente atriool. So nou beweeg die bloed in die glomerulus, sodat die stowwe uit die bloed uit kan gefiltreer raak. Maar nou in die afferente en die efferente atriool van die glomerulus en die bloed wat na die glomerulus toe beweeg, is daar reseptorselletjies waar nou die verandering van die soutkonsentrasie dan nou optel. So, kom ons sê jy het baie souterige kosse vandag geëet. Nou sal die bynier sal dan gestimuleer raak om die afskerik van aldosteroon te stop. So dis om minder aldosteroon af te skei, wat beteken dat die herabsorptie van die natriumione uit die nierbasis na die bloed toe, gaan dan nou afneem. Wat beteken dat die natriumkonsentrasie in die bloed neem af, want dan al die natrium beweeg in die filtraat in, sodat dit kan uitgeskei raak. Nou, ons praat nou hierso van natrium, maar onthou, natrium kloor beweeg altyd saam met natrium uit. Ok, so wanneer jou soutvlakke in jou liggaam dan nou afneem, so dis nou onder normaal, die reseptorselle in die afferente en die efferente atriool tel op daardie verandering. Hulle stimuleer, dan word die impuls gestuur na die bynier toe, sodat daar meer aldosteroon dan afgeskei raak. Nou, dit beteken dat natrium gaan nou herabsorbeer raak, so die natrium gaan beweeg uit die filtraat uit, na die bloed toe, en dis sal die bloed se natrium toeneem. Dan thermoregulering, so dit is maar basis hoe ons dan nou ons temperatuur reguleer op een warm en een koue dag. Nou, op een warm dag is die buiteomgevingstemperature baie hoog. En ons liggaam moet altyd constante interne omgeving handhaaf en temperatuur is so belangrik, want ons ensieme is baie sensitief vir temperatuur. En ons ensieme reguleer alle lichaamsprocesse in ons lichaam. Dis is het so belangrik dat ons constante interne omgeving dan is so handhaaf en specifiek met die temperatuur. Nou, op een warm dag is daar verhoging in die bloedvloei na die vel toe. Wat beteken dat vasodilasie gaan plaasvind? So die bloedvate word net wyer. So daar vloei baie meer bloed na die vel toe. En as die bloed aan die vel toe begin, is dit in contact met die vel en dan kan baie meer bloed
of baie meer, ja, baie meer hitte kan dan deur die vel vrygelaat word. Dan is daar ook een verhoogde bloedvloei na jou sweetklier, die kan sien daar so, want dit is die sweetklier, daar is die sweetbuisie en daar is die sweet waar hy nou afgeskei raak. Dit is een verhooging in die vloei van bloed voorbij die sweetkliere, wat beteken dat die sweet gaan nou baie meer afgeskei raak. So as jy een laagje water oor jou vel sit, kan jy voel dat het is werkelijk kouer asof vloeistof of vochtigheid op jou vel is. Op een koude dag is daar nou minder bloed wat aan jou vel toe beweeg, maar daar vind dis vasoconstrictie plaas. Dit beteken maar net die bloedvate raak nauwer, so dat dit nie so blootgestel sal raak aan die externe omgeving nie, en dis onderhou dit jou temperatuur. Nou, daar word dan ook minder bloed wat gevloei raak na die sweetklier toe, en dis vooral minder sweet afskyr. So kom ons kyk gaan na die volgende vraagie. Die diagram onderstel een negatieve terugvoerkoppelingsmechanisme voor. X en Y stel hormone voor wat die onderskeie kliere afgeskei raak. So jy het jou pituitêre klier of die hypofise, dan skei dit die hormoon af, die tiroïed klier en dan Y. So ek gaan vanaf julle 5 minute gee, net om gaan na die vragies te gaan en te kyk of julle dit dalk kan beantwoord.
Oké, okay, graad af. Kom eens kijken naar die antwoord hierso. So, wat ik altijd doe als ik die vraag krijg, is ik gaan werkers uit voor mezelf. Wat is elk een van die wat nou hier so gaan afgeskeurd? So, ik weet dat die pituitaire klier sky hormoon af, wat dan nou op die tiroïde klier gaan inwerk, en dan om gaan stimuleer om die hormoon tiroxien af te sky. Ok, so by 5.1 vraag hulle vir ons, wat is die rol van enige negatieve terugkoppelingsmechanisme in die menselijke lichaam? Nou, enige negatieve terugkoppelingsmechanisme is om die interne balans of die homeostase van die lichaam dan te reguleer. Dan 5.2 vraag vir jou om hormoon X te identificeer, en ons weet ons nou dit is TSH. Dan 5.3, verduidelik die gevolg vir die persoon indien die hormoon Y vir lang tye abnormaal hoog bly. Ok, so hormoon Y word nou so van die tiroïde klier afgesky, so dit is dan nou tiroxien. So as tiroxien hoog bly, dan het dit 'n effek op die persoon se metabooliese aktiwiteite. So dit verhoog die metabooliese aktiwiteit van die persoon. Wat beteken dat die persoon het verhoogde hartklopte. Daar word alles word gebruik, daar word niks vir berging oorgelos nie, so byvoorbeeld met byvoorbeeld glikose en so voort. En dan die persoon kan ook angstigheid ontwikkel. So dit is alles doen met hypertiroidisme. Okay, so die metabolisme is hoog, die hartklop versnel, daar is omtrent geen voedsel wat verder mee oorgelos raak nie, wat dan daar te bly tot dat het kan persoonlike ondergewig wees, en dan kan het ook nou angstigheid toelaai. Oké, okay, vraag je toe je. So hier sê hulle vir ons. Mense met type 1 diabetes is gewoonlik insulien afhankelijk. So dit beteken hulle moet hulself met insulien inspuit om die glukose vlak in hulle bloed te beheer. Tijdens een spanningsvolle situasie word adrenaline afgesky, wat die dieselfde effect as glucagon op die bloedglucose vlak het. Okay, so insulien is ons veg of vlug een, wat dan veroorsaak dat meer glucogeen omgeskakel raak na glucose toe. Wat dieselfde effect as glucagon op die bloedglucose vlak het, een ondersoek is uitgevoer om die invloed van adrenaline te bepaal op die bloedglucose vlakke van type 1 diabetes wat ook een glucagon tekort het. Die ondersoek is as volg. So, 100 mans patiënte met type 1 diabetes mellitus wat ook een glucagon tekort het, het aan die ondersoek deelgeneem. Hulle is dieselfde hoeveelheid voedsel en water op diezelfde tijd voor het tijdperk van 3 dagen gegeven. Hulle bloedglucose vlakke is op die ochtend van die derde dag gemeet. Een oplossing met een lae adrenaline concentratie is toe binnen haar aars toegedien, ingespuit. Na 20 minute is die bloedglucose concentratie in elke persoon weer gemeet. Die bloedglucose vlakke voor en na die toediening van adrenaline is vergelijk. Okay. Ek sien nou die data, het ek nou nie hier nie. So ek wil net gaan kyk of ek die taakies wil kry, nou vinnig.
Okay, so hulle gee nie vir ons data by hierdie aktiwiteit nie, okay? So kom ons kyk gou na die vragies. So hulle vra heel eerste vir ons by 6.1, wat is die klier wat glikagon afskei? Okay, so identifiseer die onafhanklike veranderlike in ondersoek. So onthou graad 12, die onafhanklike veranderlike is gewoonlik iets die afhanklike een is gewoonlik dit wat ons gemeet het of geobserveer het of getel het, enigiets in daai lyn. Maar die onafhanklike veranderlike is die groepe wat ons dan nou wat ook al ons getel het. Dan vra hulle noem 3 ander faktore wat tydens die ondersoek ontstand gehou moes word. So die vaste veranderlikes van die ondersoek dan nou. Dan 6.4, verduidelik waarom die bloedglukose vlakke gebeet is voordat adrenalien op die derde dag ingespuit is. So hoekom moes hulle eerst die bloedglukose vlak gemeet het voor hulle adrenalien ingespuit het? Dan verduidelik waarom adrenalien ingespuit is in plaas daarvan om dit mondeling so te doen. So wat is die voordeel daaraan om dit in te spuit teenoor dit mondeling te neem? En dan verduidelik wat die verwagte resultate sou wees nadat adrenalien in die pasiënt ingespuit. So wat denk jy het gebeur basis toe die adrenalien toegedien is? En dan moet jy 'n rede gee waarom 100 pasiënte gebruik is en nie 10 pasiënte nie. Ok, so ek gaan julle gou so, kom ons sê, so 8 minute gee, net om hierdie vragies gou te beantwoord.
Oké, okay. Kom eens kijken, ga ik zo. Dus ga ik in water, clear die glucagon afscheiden. Kijk, de glucagon wordt moest zo met insuline afgescheiden vanaf die pancreas. En dan vroegen we ons identificeer die, die onafhankelijk veranderlijke in die onderzoek. So, dit is dan nou die adrenaline. So, of hulle nou adrenaline gedoen het, die twee groepe, en of hulle nou nie het nie. Dan by 6.3, noem drie ander faktore wat tijdens die onderzoek constant gehou moes word. Er is een hele paar, wat jy nou kan kyk, die soort voedsel wat gegee het, die, die adrenaline concentratie, die veelheid adrenaline, die meetinstrument wat gebruik is, die persoon wat glucose concentratie gegee het, die hoeveelheid activiteite wat gebeur is, die ouderdom van die patiënte, die liggaamsgewigte van die patiënte, en dan die gestoord van die patiënte. Dan bij 6.4, verduidelik waarom je bloedglucose vlakke gemeet is voor het adrenaline die derde dag is. Dien as het bos is, dit is ons afgeleid, en ons gaan heel tyd ons vlakke met. I don't know if you have some sort of problem with that arrangement, but also I don't really care. Thank you very much for watching my son, but I have to go. Okay? Okay. 6.5. Need to get the child a proper haircut. 6.5. The razor bar. Om dit mondeling te doen. Guys, de hormone van de proteïne. So, dit kan dus van ons is opbreek of denatureer of oneffectief raak, of je kan sê dat die bloed, ach die hormoon gaat direct in die bloed in, wat betekent dat hy kom vinnig in sy plek in organe. Dan 6.6, verduidelik wat die verwagte resultaat sou wees nadat adrenaline in die patiënte ingespuit is. So die glucose vlakke in die bloed sal styg, omdat die stygende adrenaline die omskakel van glykogeen na glucose stimuleer. Okay, so dis vooral meer glucose dan afgeskei, en dan 6.7 gee rede waarom 100 patiënte in plaas van slegs 10, dit is mos nou, jy het die betroubaarheid van jou resultate, dit is verhoog. Okay.
Okay, so as ons na vraag 7 kyk, bestudeer die vloeidiagram hieronder van 'n homeostatiese meganisme wat gebruik word om die konsentrasie van soutte in die mens se liggaam te reguleer. Okay, so onthou eerste, okay, so sout. So jy moet eers vir jouself gaan sê, okay, so watse klier is verantwoordelik vir die handhawing van sout in ons liggaam? En dan moet jy dan moet jy eers hierdie diagram basies dan nou gaan uitwerk. So daar's 'n afname in soutkonsentrasie in die bloed, dan is daar 'n reseptororgane wat dit nou optel. Dan is daar toename in sout in die bloed en daar's 'n reseptororgaan. Dan skei daardie reseptororgaan sê dan stuur dan 'n impuls na 'n klier toe wat dan hormoon C afskei en dan klier B wat hormoon C afskei. So daai twee stappe en dan elkeen van hulle 'n effektor waarmee hulle werk. So hulle het effektor D en effektor E. En dan is haar normale soutkonsentrasie. Okay, so kom ons kyk gaan na die vragies. So by 7.1 vra hulle net vir jou gee die naam van die volgende, so orgaan A. So basies wat se orgaan gaan optel? Ja, naam. En klier B, so wat se klier gaan daai hormoon dan afskei en dan hormoon C. En dan wat is die reaksie by effektor D? So daai reaksie daarsoop. So wat is daardie reaksie wat daar se gaan plaasvind? Okay, so kom ons kyk gaan na die antwoorde. So by 7.1 het hulle ons nou gevra wat is die die orgaan? So dit is die niere. Want die soutkonsentrasie word opgetel deur jou afferente en jou efferente atrioel wat nou in jou niere sit by die nefrontjie. Dan vooral die klier wat nou wat dan die hormoon gaan afskei. Dit is jou adrenale klier of die bynier. En dan C vra hulle vir jou die hormoon. So wat is die hormoon C? Dit is dan nou aldosteroon. OK, dan 7.2 vra hulle dan vir die effek as beskryf die reaksie by van die effektor D. So dit is as jou soutkonsentrasie dan nou afneem, wat is die effek dan nou? So die wande van die nierbasis word dan meer deurlaatbaar en dan word die natrium word geherabsorbeer of geabsorbeer uit die filtraat uit en dit gaan terug na die bloed toe. Dan vraag 8. So die tabel hieronder toon die verandering in die konsentrasie van koolstofdioksied in 'n mens se are soos wat die vlak van oefening toeneem. Die persoon in die ondersoek is gevra om 'n fiets te ry wat elektrisiteit in watt gemeet het. Hoe vinniger die persoon gery het, hoe meer watt het hy opgewek. So onthou, as jy begin oefen, dis gebruik jou spiere ter meer glikose en meer en meer koolstofdioksied word ag meer suurstof word gebruik vir selrespirasie want jou spiere neem nou meer energie. So meer glikose, meer suurstof word gebruik en dis word dan meer koolstofdioksied gevorm. So dis al die glikose konsentrasies waar sterk toe te neem as jy begin oefen. Oké, okay, so dan 8.1, wat is die normale bloedkoolstofkonsentrasie in die are vir hierdie persoon? So basies normaal sal wees daar waar die persoon begin oefen het. So want soos hy gaan begin oefen,
gaan sy positiewe konsentrasie begin toeneem. Dan 8.2 verduidelik waarom die belangrik is om positiewe konsentrasie in die bloed te meet wanneer die persoon geen oefening doen nie. Oké, okay, so dit is, hoekom is het nodig om die beginpunt te hê? Dan 8.3, verduidelik waarom die positiewe konsentrasie in die are tydens strawwe oefening toegeneem het. Oké, okay, so daai hele ding soos wat ek nou net verduidelik het, soos hoekom neem die positiewe konsentrasie toe, as jy dan nou oefen, en dan 8.4 moet jy die homeostatiese reaksie verduidelik, om die positiewe te verminder wanneer oefening tussen 200 en 250 watt gedoen word. So basis in die type, so wat daar gebeur. Okay. Oké, okay, so wat is die normale bloedkonsentrasie in die are vir hierdie persoon? Oké, okay, so dit is waar die persoon nou nog nie begin oefen het nie. So dit sal wees 0.5 mol per milliliter. Onthou asseblief julle eenhede. Dan by 8.2 verduidelik waarom dit belangrik is om die bloedkonsentrasie in die bloed te meet wanneer die persoon geen oefening doen nie. Oké, okay, so dit is ons controle en jy het altijd iets nodig om jou resultate wat jy kry in die onderzoek mee te vergelyk. Oké, okay, so jy kan nie net aanneem dat die positiewe konsentrasie het toegeneem. Jy moet iets sê om het mee te gaan vergelyk. So, dit is die basis, so dat jy die resultate kan vergelyk of jy kan sê, dit dien as die controle om te bepaal of die resultate wat verkry is, wel deur die oefeninge is. Dan 8.3, verduidelik waarom die positiewe konsentrasie in die are tydens strawwe oefening toegeneem het. So, dit is daai wat ek verduidelik het van, as jy begin oefen, dan neem jou metaboliese tempo toe. Dis beteken daar is meer cellulose raspie, want jy het meer energie nodig wat geproduceer moet word, so dat jy die oefeninge kan doen. En dis waarom meer koolstofdioksied dan nou vrygestel. Dan 8.4, beskryf die homeostatiese reaksie wat in die liggaam plaasvind om die koolstofdioksied konsentrasie te verminder wanneer oefening tussen 200 en 250 watt gedoen word. Ok, so dit is daarvoor het 0.5 en 0.54. So, die koolstofdioksied vlakke in die bloed het nou bo normaal gestyg. So nou tel die reseptorselletjies in die aorta en in die nekarteries. Hulle tel daai verhoging op. Daar gaan hulle impuls stuur na die medulla oblongata, wat mos nou jou jou respiratoriese beheersentrum is in die brein, en dan sal hy een impuls stuur na vier plekke toe in jou lichaam. Dit sal wees na jou hart toe, dat jou hart kan vinniger saamtrek en ontspan. Dit sal wees na jou diafragma toe, so dat hy kan vinniger saamtrek en ontspan, en die asemhalingstempo kan verhoog. Dit sal wees na jou abdominale spiere, so dat hulle kan help met die vinniger saamtrek en ontspan, sodat dit vinniger die ventilasie kan plaasvind, en dit sal ook wees na jou arteries toe, sodat hulle ook vinniger kan saamtrek, om die bloed so vinnig as moontlik na die liggaam toe te pomp. En alles van dit sal die tempo van asemhaling dan verhoog, sodat die koolstofdioksied ryke bloed vinniger na die longe toe kan beweeg, en dan dit dan ook kan uitgeasem raak deur die longe. En dus die koolstofdioksied vlakke terug gaan na normaal toe in die bloed.
Kijk, is er die reactie van planten op omgeving? So, hierso moet julle net julle hormone ken, so die drie hormone wat daarso by betrokke is, so ons het auksine, en ons het giberline, en ons absentiensier. Die belangrijkste hormoon by die planthormone is maar die effect van auksine, omdat hulle 'n baie belangrike rol speel in die tropisme wat ons dan kry by plante. So hulle stimuleer selfverlenging. Hulle veroorsaak die tropismes in die stingels en in die wortels. Dan is hulle ook, hulle stimuleer ook die ontwikkeling van die bijwortels en die stingelstaggies en hulle in die beurt die groei van sytakke. Okay, so, hierdie auksine kom gewoonlik in die apikale punt voor van die plante, van die stingelkie. En dus, as hulle daar is, dan sal die plantjie dan nou opwaarts groei, die stingeltjie sal na boontoe groei. Maar zodra jy jou apikale knop dan nou afhaal, dan verloor jy jou apikale dominantie, dat die plantjie sal opwaarts groei, en hulle sal dan dus, die sytakke sal dan dus dan begin groei, as jy jou apikale dominantie dan nou wegvat. Dan kry jy jou giberline. Hulle stimuleer die stingelverlenging, hulle stimuleer wortelgroei, hulle bevorder blomontwikkeling en hulle stimuleer die ontkieming van sade. En dan die absentiensier, dit veroorsaak dat die eindknop en sytak in die rustoestand gaan in die winter, okay, so dat hulle so bietjie, so dat raak bietjie dormant. En dan draai bij tot die rustoestand van sade deur ontkieming te inhibeer. So hulle stop dat sade en verder sal ontkiem, vir alles die toestand nie gunstig is nie. En dit bevorder die afsnijding van blare en vrugte. So jy kry twee types tropismes. Jy kry, tropisme is die, die groeibeweging na een stimulus toe. So fototropisme is die groeibeweging na op reaksie van lig. So die stingels en blare groei gewoonlik in die rigting van lig om maksimum lig vir fotosintese te kry. En die stingels wat gebeur wanneer die groeipunt van 'n stingel eensydige lig kry, so beteken hy kry nou net lig van een kant af, dan sal die auksine wegbeweeg van die lig af. En dit sal dan nou die selfverlenging aan die skadukant dan nou sal, sal plaasvind. So dan die skadukant groei dan nou vinniger, wat beteken dat die stingeltjie dan nou oorbuig na die lig toe, omdat in die skadukant dit nou vinniger basis groei. Dan geotropisme, geo is gravitasie, so dit is die groeibeweging van 'n plantdeel op reaksie op die swaartekrag, so dis wanneer 'n potplant bijvoorbeeld horisontaal geplaas word en die worteltjies dan nou afwaarts groei. Ok, so hierso is maar net soos in wat nou gebeur in die stingel en in die wortel. So, in die stingel is daar een hoë konsentrasie van auksine aan die onderkant van die stingel. Die groei word aan die onderkant van die stingel gestimuleer en die onderkant van die stingel groei vinniger. Wat veroorsaak dat die stingel opwaarts groei weg van gravitasie af. Dan in die wind, in die wortel is daar een hoë konsentrasie van auksine aan die onderkant van die wortel en die auksine daarso inhibeer nou die groei. Dit beteken dat daar is meer groei wat dan daar in die bokant plaasvind en dis buig die buig dit na gravitasie toe. So dis buig dit afwaarts.
Okay, en dan mechanismes wat die plante het om homself te beskerm. Dis soos chemikalieë. Soos byvoorbeeld as herbivore aan die plante begin eet, dan skei hulle baie keer soos 'n giftige stof af of 'n stof wat sleg smaak vir die diere en dis sal die diere dan nie verder aan die plant eet nie. Dis maar sy manier om homself te beskerm. En dan party plante, soos kaktusse, het mos hierdie dorings en stekels sodat dit ook die herbivore sal ontmoedig om aan hulle te eet. Oké, okay, so diagram A toon het potplant wat regop staan en diagram B toon het dieselfde potplant 1 week uit 1 week nadat dit omgeval het. Die plant is voor en nadat het omgeval is aan 'n uniforme lig aan alle rigtings blootgestel. Oké, okay, so dit beteken dat die plant het oral dieselfde lig gekry. So ons nie net lig van een kant af gekry nie. So wat ek wil te doen met hierdie ek eers bepaal eers watter tropisme gaan hulle nou hier vir my vra. So die plantjie het omgeval, so dit moet definitief iets wees met gravitasie. Want die lig was dieselfde oral, so dit kan nie fototropisme wees nie. So dit gaan geotropisme wees. En dis ook die eerste vraag wat hulle vir ons vra by 9.1. Watter tipe tropisme is dit? Watter tipe tropisme is dit? Dit sal ons nou geotropisme wees. Dan vra hulle by 9.2, verduidelik waarom die stingel van die plant opwaarts gebuig is, soos in die diagram B geïllustreer. So nou moet jy maar net verduidelik wat nou gelei het tot die opwaartse beweging, so meer met die geotropisme. Onthou, stingels beweeg weg van gravitasie af. So die auksiene het aan die onderkant van die stingeltjie het versamel in die onderkant as gevolg van gravitasie, so die auksiene beweeg afwaarts tydens gravitasie, dan die hoër konsentrasie van die auksiene aan die onderkant van die stingel stimuleer die selverlenging aan die onderkant van die stingel en dan die laer konsentrasie auksiene aan die bokant van die stingel in die beheer selverlenging en dus groei die stingel opwaarts weg van gravitasie af. Dan by 9.3 vra hulle vir jou, verduidelik die voordeel van wat die opwaartse buiging van die stingel vir die plant kan hê. So waarom is dit voordelig vir die plantjie om opwaarts te groei? Okay, so dit kom basies neer op onthou plante het altyd lig nodig sodat hulle kan fotosinteer. So as die plantjie opwaarts groei, dan gaan hy blootgestel kan raak aan meer lig, so hy gaan meer lig ontvang en dis gaan fotosintese meer kan plaasvind of makliker kan plaasvind vir hierdie plant. Dan 9.4, noem hoe die wortels in diagram B sal reageer. So ons weet mos wortels is positief geotropisties, wat beteken hulle beweeg na die stimulus toe en dis sal hulle afwaarts groei na gravitasie toe. Ok, so ons is nou hier aan ons einde graad 12. Baie baie dankie dat julle vandag weer ingeskakel het en kom luister het en ek hoop dit gaan somme baie goed met julle komende eksamen. Baie sterkte en baie dankie.